Jy het seker al agtergekom dat ons in 'n wêreld vol afleidings leef. Dis nie net ons verantwoordelikhede en bekommernisse wat ons aandag kan aflei nie. Maar daar is ook al die dinge wat 'n mens deesdae op jou foon kan doen, wat 'n mens se aandag so maklik steel. Al hierdie aandagafleiers kan veroorsaak dat ons min uitkom by dit wat regtig belangrik is, om die Here te soek. Vandag wil ek 3 dinge met jou deel wat die Bybel ons leer oor hoe ons die Here moet soek. Soek met jou hele hart. In Jeremia 29 vers 23 in die ou Afrikaanse vertaling lees ons: En julle sal my soek en vind, as julle na my vra met julle hele hart. Om met jou hele hart te soek, beteken jy stel nie net in die Here belang wanneer jy in die moeilikheid is en sy hulp nodig het nie. Om met jou hele hart te soek, beteken die Here is die heel belangrikste persoon in jou lewe. Hy is jou eerste prioriteit. Dit beteken jy soek hom omdat jy hom liefhet, hom beter wil leer ken en 'n intieme verhouding met hom wil bou. Die fokus is op wie hy is, nie op wat hy vir jou kan doen nie. Dan moet ons ook onthou dat 'n mens nie met jou hele hart na God kan soek en tog ook sonde in jou lewe verdra nie. Dit beteken nie dat 'n mens sondeloos moet wees nie, maar dat diegene wat die Here met hulle hele hart soek, teen versoeking en sonde stry, eerder as om sommer net in te gee. Wees ywerig in jou soeke. In Spreuke 8 vers 17b in die ou Afrikaanse vertaling staan: En die wat my soek, sal my vind. Daar is 1000 dinge wat ons aandag en tyd nodig het. Daar is ook 1000 dinge wat ons aandag kan aflei en ons tyd kan steel. Daarom is dit belangrik dat ons met ywer daaraan sal werk om die Here die eerste plek in ons lewens te gee. Soek hom in geloof. In Hebreërs 11 vers 6 leer die skrywer ons: As 'n mens nie glo nie, is dit onmoontlik om te doen wat God wil. Wie tot God nader, moet glo dat hy bestaan en dat hy die wat hom soek, beloon. Wanneer ons na die Here toe kom, moet ons dit altyd in geloof doen. Ons moet altyd glo dat hy is wie hy sê hy is en dat hy sal doen wat hy gesê het hy sal doen. Ons moet glo hy het ons lief en dat ons hom in enige situasie kan vertrou, omdat hy beloof het dat hy alles vir ons ten goeie sal laat meewerk. Om die Here te soek, is soos om na goud in 'n goudmyn te soek. Daar sal altyd meer wees om te ontdek, en hoe meer jy hom leer ken, hoe meer sal jy oor hom wil weet, en hoe beter sal jy hom wil leer ken. Om die Here te soek is nie iets wat jy maar net een keer in jou lewe doen nie. Dis 'n lewenslange reis van groei, ontdekking en geloof. Dit vra toewyding van 'n mens, maar ons het die Here se belofte dat die wat hom soek, hom sal vind. As hierdie boodskap vandag vir jou iets beteken het, deel dit dan met iemand anders. Gee dit ook 'n thumbs up hieronder en teken in op ons kanaal vir meer boodskappe en wenke. Baie seën vir jou en mag jy die Here elke dag met oorgawe soek en vind. En mag sy teenwoordigheid jou lewe vul met vrede en die sekerheid dat hy jou liefhet.